hierdie week op Bravo. Ons maak 'n draai by die Springbok en Stormer Dylan Leitz. Hopelik kan ek na Frankryk toe gaan en aanhou probeer goeie rugby speel. Dis maar deel van 'n rugbyspeler se loopbaan, dink ek. Kuier by Jan Blom se kunsgalery en luister na sy nuwe liedjie. En dan loer ons in agter die skerms van die nuwe Dominee Tini kortfilm. Dis Bravo hierdie Sondag 7:30 net op Kyknet.